Hou moed. Dinge raak ernstig vir die skrywer van Prediker. En soms verwar dit vir ons, terwyl ons hom deur die doolhof van sy gedagtes oor die betekenis van die lewe probeer volg. Die dood is beter as geboorte, rou is beter as feesmaal en droefheid is beter as lag. Wat het geword van God gee aan die mens rykdom en besittings en laat hom dit geniet? God laat die mens sy deel ontvang en sy werk met vreugde doen. Dit is 'n gawe van God. Die prediker klink dalk asof hy homself weerspreek. Maar die kinkel in sy argument is bedoel om ons te wys op watter dwaashede, watter goed ons vir ons belangrik is en waaraan ons vashou. Wat omhels ons in hierdie lewe? Dit is maklik om oor die verse te vee in terme van die standaarde of die gewone dwaasheid of die ooglopende sonde. Maar dwaasheid kan selfs soos 'n daaglikse roetine lyk. Doelwitte, suksesse, ons geluk of ons idee van 'n vervulde lewe. Dit is al die oppervlakkige goed wat ons daarvan weerhou om werklik gekonfronteer te word met die ewige lewe. Wanneer die lewe vir ons goed is, vergeet ons ons beloftes aan God. Alles verloop volgens plan en dit is maklik om op onsself te begin staatmaak, nie op hom nie. Dit mag dalk dood of 'n tyd van uiterste pyn en hartseer verg om ons te help om die waarheid te besef. Slegs wanneer ons in groot behoeftes verstaan, kan ons erken dat ons werklik 'n verlosser nodig het. Slegs wanneer ons besef wie ons is en hoe nietig ons is volgens Prediker, dan besef ons dat ons het 'n verlosser nodig.